Goeienaand julle, opgewond om weer vanavond saam met julle te wees. Ek is baie blij en in die Here dat ons vanavond weer by mekaar kan wees en saam met mekaar kan kuier. Jong, dis vanavond weer vir ons een wonderlike voorreg, maar ek wil eers myself voorstel. Goeienaand, ek is Prof. Pieter van Wyk, my telefoonnommer 072-409-1885 en jy mag my kontak en jy mag my praat en baie dankie vir allemaal wat gisteraand, nadat ons bedien het en die Heilige Gees aan my geopenbaar het, dat daar mensies is, onthou julle, wat in strijd is, wat een bietjie bitter is, wat vra, niks gebeur nie. Baie dankie vir julle wat my toe daarna gekontak het en ek wil net vir julle sê dat ons sal vir julle bid, julle moet nie bekommerd wees nie. God doen een wonderwerk vir elkeen van ons. Maar vanavond wil ek weer so paar mensies verwelkom in ons midde. Gerda Jooste, baie baie welkom. Petro van Koller, baie baie welkom. Elise Jansen van Vieren, baie baie welkom daar van Pretoria. En Loukie, welkom, jy is ook welkom vanavond en mag die Here jou geweldig en julle allemaal geweldig sien hier saam met ons in die groepie Hart tot Hart. Dit is my voorreg om vanavond weer saam met jou te kuier en ek kan nie wag om by die bediening van die Heilige Gees en die gawes en ek weet as mensies wat wag dat ek daar moet uitkom, maar ek het 'n baie goeie rede hoekom ek in die beginne so lang tyd vat om bietjie julle geloof op te bou in die Here en julle geloof te versterk in die Here. Ek het 'n baie goeie rede hoekom ek dit doen, want ek wil hê as dit kom by die bediening van die Heilige Gees dat ek en jy sal presies weet wat God vir ons wil sê, en dat ons nie sal in ongeloof teenoor die Here staan nie. Jong, terwyl ek nou hier so sit, en wonder waaroor ek met julle wil gesels, want ons het een kragonderbreking, en ek sit nou maar hier so half in die donker, en praat met julle so van hart tot hart, toe daar vraag in my hart opgekom, en hierdie vraag wil ek nou vir ons vraag, en ek wil hê, ek en jy moet mooi luister na wat ek vraag, want die Here het 'n rede hoekom hy dit vanavond vir ons vraag. Die Here se gees het altyd 'n rede hoekom hy iets op my hart lê en hy wil graag hê ek moet daaroor praat. En hier is die vraag. Die vraag vanaand is: hoe werklik is die Here vir my en vir jou? Dink mooi na wat ek jou vra. Nie ek nie, die gees van die Here, want ek het nie gesit, ek het nie mooi geweet wat om vanavond vir jou te sê nie, want is donker en is die krag is af en ja, ons sit in 'n probleem hierso. Maar die vraag in my hart wat inkom is: hoe werklikheid is die Here vir my en vir jou? Dis 'n vraag wat dalk onnodig is. Dis 'n vraag wat dalk nie sin maak nie, maar ek het geleer in my lewe, wanneer die Here met my praat en die Here vir my sê, ek moet dit en dit vra, dan doen hy dit met 'n doel. Dan doen hy dit met 'n rede en hy wil met iemand se hart praat vanaand. Hoe werklikheid is God vir my en vir jou? Hoe sterk is my verhouding met die Here? Dink mooi na wat ek vra, want ek en jy weet nou mos hoeveel keer en ons het dit gesien met ons oë en ons het dit dalk alself ondervind waar mense in hierdie reis op pad na die ewigheid, op hierdie see van die lewe, wanneer ons in 'n storm kom, hoe maklik is dit om te vergeet dat Jesus in die bootjie is. Hoe maklik is dit om bekommerd te raak oor ons omstandighede en hoe maklik ons die geloof verloor omdat ons vergeet wie saam met ons in die bootjie is. En nou kom die Here vanaand na my hart toe en hy sê my, ek moet julle vra, hoe werklikheid is hy vir ons allemaal? Die rede hoekom die Here my vra hoe werklikheid is hy vir ons is om rede dat hy vir ons 'n ware God wil wees. Hy wil die God wees wat hy is vir ons. Maar as ek en jy hom nie sien as die almagtige
die God van die hemel en die aarde, wat alle omstandigheden kan veranderen. En alle situaties kan niet in lewe gee nie. Dan gaan die verhouding niet lekker werken. Nie. Ons moet die Heere vertrouw in alle omstandigheden. En dit is een groot ding om God te vertrouwen. En daarom vraag die Heere ons hierdie vraag. Hoe ernstig en hoe werkelijk is Hij voor ons God? Ek wil met julle praat oor een gedeelte die woord van die Heere. Ek gaan dit nou nie lees nie, maar gaan net so min of meer daarover gesels. Onthou net een ding, ons het gisteraand geleer dat Jesus sê, of die Bijbel sê, dat Jesus Christus is gister vandag diezelfde tot in alle eeuwigheid. Onthou julle? Ek wil julle neem na gedeelte toe, ek gaan net daarover praat, julle moet asseblief self gaan lees, daar in Lukas 7 vers 12, daar vanaf vers 12 af tot en met so vers 15, 16 toe. Ek gaan net die gebeurtenis daar vir julle verduidelik. Dit was Jesus wat op pad was na stad toe, en toe hy in die poort van die stad ingaan, toe kom daar een weduwee met mense, as te ware een stoet, aangestap, en op die baar, op die bed wat hulle dra, lê 'n jong man, sy lijk is daar, uit afgesterwe, en Jesus is op pad om voorbij hulle te loop. En toe Jesus die weduwee sien, het hy innig jammer vir haar gevoel. En ek wil jy moet vanavond verstaan, hierdie weduwee vrou het niks gehad nie. Haar man is dood, nou is haar seun ook dood. Nou het sy niks nie. Nou het sy niemand nie. Alhoewel sy baie vriende in die stad het, en baie mense al geken het, en baie mense saam met haar begraafplaas te stap en haar te ondersteun, het sy nou niks nie. Haar man is dood, sy is 'n weduwee, haar seun is nou dood, nou is sy familieloos. Sy stoksel alleen. En toe Jesus haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel. En hierdie spreekboekdele vir my. Hierdie spreekboekdele vir my. Want terwyl ek hierdie vers sien en lees en onthou, toe herinner die Heere my aan 'n wonderlike saak. Dat baie van ons het ook al baie verloor. En miskien luister iemand vanavond, of miskien as jy hierdie boodskap aanstuur na iemand toe, ergens in die wêreld, dan hoor hulle ook hierdie woorde, en hulle is ook soos hierdie weduwee, hulle het al die ding verloor, en nou het hulle vandag hierdie ding verloor, en nou is hulle alleen. Nou wat nou? Wat nou? En daarom vraag die Heere my vanavond, hoe werklik is ek vir julle? En hierdie vrou het alles verloor, en wat vir my wonderlik is, toe Jesus haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel. En is asof die Heere vanavond vir my sê, ek moet vir julle sê, julle wat op hierdie plek is, waar hierdie moederkie is, wat haar man verloor het, en haar seun verloor het, en julle kan nou inpas wat julle wil, julle dalk julle werk verloor, julle huwelik is in 'n gemors, wat ook al dood gegaan het in julle lewe. En nou sit julle, julle is alleen. Wil ek jy moet vanavond hoor die woorde van die Heere uit my mond uit. Dat die Bybel sê, God het hierdie vrou innig jammer gekry. En ek wil jy moet verstaan vanavond. En dis hoekom die vraag so duidelik deurgekom het, hoe werklikheid is ek vir jou? Want jy moet vanavond verstaan, in die omstandigheid waarin jy is, God is innig jammer vir jou. God verstoot nie mense as hulle struikel en val en 'n fout maak en dinge begin verloor en geloof verloor en alle, God verstoot 'n mens nie. Maar dis ons wat geloof verloor in die Here. Want die eerste vraag wat ons vra as daar iets slegs in ons lewe gebeur, die eerste vraag wat ons vra is, waar is God? Kon die Here dit nie gekeer het nie? Kon die Here dit nie gestop het nie? Hoekom het die Here dit nie gekeer nie? Hoekom het hy dit geblok nie? Hy is mos alomteenwoordig. Hy weet mos alles. Hoekom het hy nie?
En hierdie vrou kon het ook vraag, hoekom het God my man weggeneem en hoekom het God my seun nou kon wegneem? Een jong man, nou het ek niks, ek se weduwee. Sy kon ook hierdie vraag gevra, hoekom het God? Maar toe sy instap, uitstap op pad de grafplaas toe, toe Jesus haar sien, toe kry haar jammer, want sy het nie hierdie vraag gevra nie. Ek sien nie dat sy dit gevra het nie. Sy het geween, sy het gehuil, sy was bitter gebreek gewees. Wat sy nodig gehad het, was een God wat haar jammer moet kry en jammer vir haar moet wees om haar te kan help. En miskien moet jy vanavond hoor, God kry mense innig jammer. God kry hulle innig jammer. En ek wil vanavond vir jou sê, kind van die Here, slechte dinge gebeur met goeie kinders van God en goeie mense. Ons verstaan het nie alles nie, maar ek gaan een aand daaroor praat, dat ons dit in detail kan bespreek, zodat jy kan verstaan hoekom gebeur dinge in mense se lewe. Maar hierdie vrou het nou alles verloor, haar man en haar seun, nou het sy niks meer oor nie. En miskien het haar seun vir haar gesorg, en hy was die broodwinner, want sy is een weduwee, sy is oud, en nou is haar seun ook dood. En toe Jesus haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel, en vir haar gesê, moenie ween nie. En miskien moet jy ook vanavond hoor, en die persoon na wie toe hier die boodskap aanstuur, moet ook vanavond hoor, vee jou trane af. Want die Here het jou raak gesien. Die Here het ons hier in Suid-Afrika raak gesien. Die Here het raak gesien hoe bloei ons volk. Die Here het raak gesien hoe ons mense vermoor word op die plase. Ek wil jy moet vanaand wees, hou goeie moed, God het dit raak gesien. En God gaan iets doen daaromtrent. Die Here gaan iets doen daaromtrent. En toe die Here haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel en vir haar gesê, moenie ween nie. Onthou die vraag wat ek gevra het, hoe werklik is God vir jou? En hy het nader gegaan, en hy het aan die baar aangeraak, hy het die bed waarop die kind gelê het so aangeraak, en die oomblik toe die baar aanraak, toe staan allemaal stil. En miskien moet jy ook net vanaand stilstaan, miskien moet jy ook net tot stilstaan kom, en God die geleentheid gee in jou leven, om een wonderwerk te doen. Miskien moet ons vanavond net een oomblik stilstaan. Ek wil jy moet vanavond weet, en ek praat nie uit my, soms omdat ek nie iets het om oor te praat vanavond nie, God praat met ons vanavond. Die Here praat met ek en jou vanavond. Wanneer slechte dinge met ons gebeur, dan is ons in opstand. Ons val uit mekaar uit. Ons vra waar is God? In ons omstandigheid. Waar is die Here? Hoekom is hy nie naby my nie? Hoekom kon hy dit nie keer nie? Hoekom het hy nie gestop gesit daar? Hoekom het hy my nie teen die neus gewaarsku nie? Kon hy my nie net waarsku nie? Dis asof hy net stil was, stom was, nie gepraat nie. En hy sê vir hierdie vrou, moenie ween nie, en hy raak die baar aan. En toe die baar aanraak, toe gaan staan die draers doodstil. En miskien, deur middel van hierdie boodskap, raak God ook jou omstandigheid aan. En die Here sê ook vanavond vir jou, staan net 'n bietjie stil, ek wil met jou praat. En Jesus sê vir die jong man, Jesus praat met die jong man, en hy sê vir die jong man, ek sê vir jou, staan op. Halleluja. En die dooie, ekskuus as ek opgewonde raak, maar as ek lees van waar Jesus 'n wonderwerk gedoen het in die Bybel, raak ek opgewonde. Dis nie vir my 'n storie nie, hierdie is vir my 'n werklikheid. Hier het 'n wonderwerk gebeur, ek raak in ekstase daaroor. Halleluja. En Jesus sê vir hierdie jongman, staan op, en die dooie het regop gaan sit, en hy het begin praat. En hy het aan hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het op allemaal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en gesê, groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek.
God het sy volk besoek. Ek wil vanavond vir jou iets sê. Elke aand besoek God ons huis. Elke aand. Elke aand door middel van hart tot hart, waar het ook al in die wereld heen gaan, en waar mense dan al luister, God besoek ons elke aand. Want waar twee of drie in sy naam vergader, daar is hy in hulle midden. Hy is daar. Hy het ons hierdie belofte gegee. Ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. As die storm daar is, kyk net om, Jesus is daar. Hy is daar. As het donker word om jou, staan in die geloof, want waar Jesus is, is daar lig. Die Bybel sê in Jesaja 60 vers 1, staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Waar God is, is empathie. Waar God is, is empathie. Ja, jy het dalk ergens gegaan waar jy nie moes gaan nie. In jou aanval, in jou ongeluk, in wat ook al met jou gebeur het, het jy God gesoek en het hom nie gekry nie. En jy het weggehardloop van hom af. Dan wil ek vanavond vir jou sê, God verlaat jou nooit. God verlaat my nooit nie. Want waar God is, is al liefde en empathie. En dit laat my dink aan daar die jong man wat al sy erfporsie gevat het by sy vader en gaan spandeer het op hoere en op die wereld en in die varkokke opgeëindig het en het opgestaan en na sy vader toe gaan, die verlore seun. En die Bybel leer my in Lukas 15 vers 20, ek wil hê jy nou hoor, en hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hom hartlik gesoen. Ek wil jy moet verstaan dat God het empathie met jou. God kry jou innig jammer in jou omstandigheid waarin jy is. Maar die Heer wil ook, jy moet weet vanaand, hy is een werkelijkheid, hy is by jou, hy omhels jou, hy hou jou vas. Waar hy is, is daar lig. Waar hy is, is daar vergifnis. Jesus het vergifnis aan die kruis vir my en vir jou gebid. Luister, want hy het toe daar gehange, het hy uitgeroep in Lukas 23, 34, en Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daar is oorwinning waar Jesus is. Weet, hy is met jou. Verstaan, hy is met jou. Daar is oorwinning, selfs oor die dood is daar oorwinning. Waar Jesus is, is daar krag om te genees. Die Bybel leer my in Lukas 5, 17. Hy sê, en hy het Jerusalem gegaan en daar gesit en daar was krag van die Here om hulle te genees. Waar Jesus is, daar is krag. Waar Jesus is, is daar lewe en oorvloed daarvan. Die Bybel leer my in Johannes 10:10, die dief kom net om te steel, te slag en te verwoes. Ek het gekom, dat hulle lewe en oorvloed van lewe kan hê. Ons moet glo dat Jesus 'n werklikheid is vir ons, en hy is met ons, hart tot hart, God is met ons. Hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Waar God is, is daar blydskap. Die Bybel leer my in Lukas 19:5, julle sal onthou van Saggeus, onthou julle daai Saggeus liedjie wat ons altyd gesing het. Die Bybel sê, toe Jesus by die plek kom, kyk hy daar op en sien hom, en sê vir hom, Saggeus, maak gou af en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Hy maak toe gou en klim af, en het hom, dis Jesus, met blydskap ontvang. En ek dink vanavond is dit tyd vir my en vir jou, om net weer vir Jesus met blydskap te ontvang in ons huis en in ons lewe. Dat ek en jy vanavond net weer eens kan besef, dat Jesus Christus is nie 'n feeverhaaltjie nie, hy is 'n werklikheid. Hy leef, hy het opgestaan,
uit die dood. Hij is gister, vandaag, diezelfde en tot in alle eeuwigheid. Hij is die Alpha en die Omega. Hij is die begin en die einde. Hij is die voleinder van ons geloof. Zacheus, klim af. Ek wil vanavond in jouw huis kom vertoef. En Zacheus het Jezus met blijdschap ontvang. Met blijdschap ontvang. Die vraag wat die Heere my gevra het om te vragen is, hoe werkelijk is Christus voor jou en voor mij? Hij is een werkelijkheid. En misschien niet vanavond, dalk niet. Het jy vandag strijd gehad? Het dalk ook vandaag in jou hart gesê, Heere, kan nie meer nie. Waar is u? Hoe kan hierdie dinge gebeur, Heere? Dan wil ik jy met vanavond hoor. Hij heeft jou raak gezien. Hij is innig jammer vir jou in jou omstandigheid. Maar hij wil jy moet hom ontvang vanavond met blijdschap. Ontvang hom vanavond met blijdschap. Maak hom op nie deel van jouw leven, van jouw leed, van jouw hartseer, van jouw oorwinning, van jouw oorvloed. Maak die saak nie. Kom ons maak God deel van ons leven. Kom ons begin in ons huise en ons maak God absoluut als een werkelijkheid deel van ons huise. Als ons huise deel is, dan zal ons gemeenschap deel wees. Als ons gemeenschap deel is, gaan ons woonbuur deel wees. Als ons woonbuur deel is, gaan ons dorpie deel wees. Als ons dorpie deel is, gaan ons provincie deel wees. En so kan ons Suid-Afrika weer God met blijdschap ontvang. En die Heere kan weer een wonderwerk doen in elke huis. In elke huis. Kom ek en jy gaan staan stil in gebed vanavond en ons vertrouw God voor een wonderwerk. Ek wil vanavond vir jou sê, kind van die Heere, en as jy my toestemming gee, sal ek môre aand jou naam noem hier op van hart tot hart. God praat met iemand baie specifiek vanavond. Baie specifiek. Baie specifiek. Dit voel in my hart, jy het bykans als verloor. Jy is alleen. Jy staan waarlik alleen. En ek wil, jy moet vanavond weet, staan net vir oomblik stil. God het jou raak gezien. Hij is innig jammer vir jou, maar jy moet hom ontvang met blijdschap vanavond. Jy moet vir hom sê, Here, hier is ek. Raak weer een getuienis, God het jou huis bezoek. Maar God praat met jou vanavond. En ek sê weer, as jy my toestemming gee, sal ek jou naam môre aand noem. Maar kom ek en jy bid saam, hart tot hart. En ons vraag vir God om ons huise te vul met sy teenwoordigheid onder alle omstandighede. Vader, baie dankie dat ons vanavond kan hoor. U is een werkelijkheid. U is daar. Here, al lyk dit so hopeloos as wat het kan. God verlaat ons nooit nie. En Here, hier in Suid-Afrika, Here, het u seker gesien hoe swaar ons mense kry. Jere, u het hier in Suid-Afrika gesien, Jere, hoe bitter, hartseer ons volk is, oor ons families, wat uitvermoor word. Jere, u het seker gesien, Jere, oor ons omstandigheid, hoe sukkel ons kinders om werk te kry, en een goeie werk daarby. Jere, ek is seker, u het dit raak gesien. En Jere, ek het so empathie in my hart vanaan. Gebaar my God so vanavond. Here, dat u vanavond ons sal innig jammer kry. En dat u vanavond so werklikheid vir ons sal wees soos wat u was daar die dag toe daar die vrou haar laaste familielid wou begrawe het. En Here, dat ons sal stilstaan vanavond en ons omstandigheid, dat ons sal uitroep na vanavond en sê waarlik die Here het ons huis kom besoek. Kom besoek die volk, Here.
kom besoek u volk vanavond. En Heere, help ons om u weer als zo'n werkelijkheid in ons leven te ervaren. In Jezus naam. En ons dank je daarvoor. Heer, ons wil bid vir hierdie persone waarmee u so specifiek praat vanavond. En Heer, ek wil dank je sê dat u een God is van empathie en dat u elkeen terug verwelkom en elkeen sal ondersteun, Heer, wat ook al hulle omstandigheid is. Ek eer u daarvoor in Jezus naam en allemaal van ons op hart sê amen. Baie dankie vir vanavond, saamkuier. As die Heere wil in ons môre aand ernstig begin kyk na die bediening van die Heilige Gees in ons levens. Maar, soos ek altyd sê, net soos die Gees van die Heere my lei, so sal ek bedien en ons bedien deur sy salving en deur sy leiding. Tot môre aand groet ek julle in Jesus naam. Onthou, dankie dat julle al hierdie boodskappe so stuur oor die wêreld, ek waardeer dit opreg. En dan, moenie vergeet nie, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar. Bid vir mekaar, dat God ons huise sal besoek, soos hy daai weduwee daai dag in die stadspoort besoek het. Tot môre, tot ziens.